Goeiemôre, dit is Donderdagoggend die 18de Mei 2023 en ek groet julle oude gewoonte hier vanaf die walle van die Groot Rivier. My aankondiging gisteroggend is baie onverwags vir baie mense gewees en het tot baie navrae en vrae gelei. En daar was ook 'n paar verwyte dat ek dit nou in die openbaar doen. Maar ongelukkig was daar sekere goed gesê en word daar sekere goed gesê wat totaal en al van my kant verskil. En ek moes my mense waarsku dat ons die aftrekorders moet skuif na ons eie vermoë. As ek dan die oorsaak was, of kom ons sê dan nou, die SBB die oorsaak van die skeiding was, hoekom het ons nie 'n bankrekening in plek nie, of 'n maatskappy in plek nie, of enigiets in plek gehad nie. Inteendeel moes ons nou baie vinnig 'n NPO registreer, ons moet naamreservering gedoen het, ons moes 'n bankrekening open, en sodra die bankrekening dan via 'n nuwe website gekoppel is, dan kan ons eers die aftrekorders inwin. So dit is 'n lang proses en dit is duidelik dat ons glad nie voorbereid was op hierdie skeiding wat gekom het nie. Daar is mense wat my blameer daarvoor en dit is goed so. Julle moet maar self kyk en besluit waar julle julleself wil skaar. Dis op die ou ende elke mens se eie persoonlike reg om te besluit waar hy of sy wil staan. Maar onthou, daar's baie Suidlanders wat goeie vriende van my is. Daar's baie van hulle leiers met wie ek goeie verhoudings en ooreenkomste het. En die Suidlanders het nie my vyand geword nie. Glad nie. Maar terwille van die mense wat op my en my mede-offisiere vertrou en reken, moet ek hierdie boot verder vat. Ons moet hierdie ding end uitry. En dit is baie noodsaaklik dat ons nie ons aandag afgetrek word deur allerhande goed langs die pad nie. As ons kyk na die situasie in Suid-Afrika, die bedreigings rondom ons, dan is dit mos nou baie duidelik dat ons juis nou ernstig moet fokus op dit wat op pad is na ons toe. In die afgelope 2 jaar het ons baie dinge gedoen. Ons het die voormalige oproepsentrum begin, ons het die opskamer begin, ons het die radiostasie begin, wat 'n direkte uitvloeisel was van die strategiese waardering wat ons gedoen het, om dan die beste handelswyse daar te kon stel. Nou, ek kan mense net aanraai om 'n paadjie te loop wat ek ken. En die paadjie wat ek ken, wat ek loop, is die een waarop ek is. Ons wyk nie af van ons gewaardeerde opsies nie, die verskillende moontlikhede wat daar bestaan nie. Ons moet daarop bly. Ek moet dus my fokus en die van my senior personeel op die pad hou wat ons 2 jaar terug op besluit het, gesamentlik op besluit het, maar ek moet daarby hou. Die Suidlanders se paadjie vorentoe wanneer hulle onttrekkings doen en ons doen wat ons moet doen, en dan sal daar ander organisasies ook wees wat hulle eie dinge doen, maar op die ou einde van die dag gaan die omstandighede en die situasie ons noodsaak om saam te staan. My bedoeling met gisteroggend se video was dus eintlik om mense te vra om hulle aftrekorders of debietorders oor te bring na die nuwe rekening toe, om dit toe te maak by die Suidlanders en dan oor te skuif na Suidland Burgerlike Beskerming toe. Dit was die hoofoorsaak, nie om vuil wasgoed in die openbaar te hang nie. Ek wou inteendeel niks sê nie, maar daar word goed gesê, daar gaan boodskappe uit. Dis in sekere gevalle klink dit amper desperaat. Ek het van my lede
gehad wat geskakel het met klagtes wat hulle ontvang het en gesê het, maar hierdie en hierdie persoon sê die volgende, wat is nou die waarheid agter dit alles? Jy moet jou kant ook stel. Nou dit wat ek gisteroggend gesê het, is voorlopig al wat ek oor die saak gaan sê. Ons is nou 2 aparte organisasies, die wat my ken, die wat oor die afgelope 2,5 jaar vir my deur die video's leer ken het, en die wat vertroue het in my, sal die paadjie vorentoe stap. En alle ander gene wat hulself nie tuis gevoel het by die Suidlanders nie, kan nou met 'n oop gemoed en 'n oop hart by SBB aansluit. SBB is 'n organisasie vir behoudendes, gelowiges, konservatiewe mense, presies wat ek al in die verlede gesê het. Nie ek of enige van my lede, van my senior lede, waarvan ek kennis dra, is enigstens deel van een of ander geheime organisasie nie. Inteendeel, hulle is mense wat dieselfde rigting as ek stap, en ons is ook nie deel van die vrye messelaars nie, ons is nie deel van enige ander organisasie nie, want iemand vra nou die dag, is julle nie broederbonders nie? Nou ja, broederbond het so lank terug al ontbind, dat het eintlik snaaks is dat mense nog die naam broederbond onthou en dit gebruik. Dit het die Afrikanerbond geword, en ons is ook nie daarvan deel nie. So met 'n oop gemoed, is julle nog steeds altyd welkom om daar by my kantoor in te stap. Die kantore is op dieselfde plek, 26 Skroderstraat, Appington. Al die normale funksies gaan voor, dit wat ons gedoen het, voordat Suidland en Suidland Burgerlike Beskerming en die Suidlanders uit mekaar uit is, presies dieselfde funksies word steeds van daar af verrig, en daar's nou addisionele take en funksies waarop ons ook moet fokus, soos dan byvoorbeeld brandbestryding, traumabehandeling, mediese dinge waarna ons kyk, ons gaan ook mediese opleiding gee, en dan die vorming van geakkrediteerde sekuriteitsmaatskappy, waar mense dan ook gehelp kan word om sekere veiligheidsfunksies uit te voer. Nie vir die dan-fase bedoel nie, maar juist vir nou bedoel. Dit is nou die tyd om 'n hand uit te reik na mense wat sukkel, wat nie weet hoe, of hulle self kan handhaaf nie. So ons kyk na 'n verskeidenheid van programme wat ons kan gebruik om onsself dan ook fisies meer sigbaar te maak, dat mense kan sien, maar ons is deel van die gemeenskap, ons is gewone mense, maar ons is bekommerde mense, ons is bekommerd oor die toekoms van die land. Ons is bewus van wat gebeur, ons hou die nuus dop, ons doen ons navorsing, ons kry inligting van wyd af, van ver af, en dit word alles verwerk, sodat ons in staat kan wees om dan ons lede dienooreenkomstig te adviseer. Nou, vir my maak dit nie saak wie kyk na hierdie kanaal nie, of jy nou 'n Suidlander is, en of jy SBB is, en of jy nou AWB is, en of jy nou rapportreier is, of wat ook al, dit maak nie saak nie. Daai organisasie is ook al lankal tot niet wat ek nou hier uitblik, maar dis nou 'n gebrek in 'n beter woorde. Maar almal het 'n tuiste te vind hier op hierdie kanaal. En ek deel alle inligting, deel ek met die opregte tyd van hart met elkeen wat wil luister. Elkeen wat dieselfde angs en nood as ons ervaar om ons mense, ons volk, te kan help en te kan red wanneer die geweld en anargie in Suid-Afrika dan sou uitbreek. Dat ons dan reg is. So, ten spyte van negativiteit wat mag ontstaan het as gevolg van hierdie skeiding, is dit my aanbeveling dat ons net meer moet fokus op die einddoel, oor dit wat ons moet bereik, die veiligheid van ons mense.
die veiligheid van ons volk. Dit en dit alleen moet ons fokus wees. En sonder die genade van ons hemelse Vader, sal ons nie in staat wees om dit te doen nie. Maar met sy genade en deur sy leiding, is ons tot enige iets in staat. En sal ons die dag, wanneer geweld en anargie uitbreek, sal ons gereed wees om enige situasie te kan hanteer. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en fokus op die positiewe. Kyk en sien dat daar is 'n lig aan die ander kant van die donker tonnel. Maar soos ek ook vir iemand nou die dag gesê het, ons sal eers deur hierdie dip van probleme in Suid-Afrika moet gaan, voordat ons gebede van 'n beter lewe bewaarheid sal word. Mooi loop.